Goeiedag en welkom hier weer bij ons Verdenkingtijd saam, waar ons nog trek in die boek van Spreuke en wat ons kan leren elke dag in ons levens in het toepas. Ons trek vandaag bij Spreuke 20 vers 4. Het sê, een leier ploeg nie wanneer dit saai tyd is nie. Wanneer hy oes tyd na iets soek, is daar niks om te oes nie. Nou in die lewe is daar ou sê ding of een ou beginsel wat net sê, as jy nie daarvoor werk nie, gaan jy het natuurlijk nie kry nie. En ek dink hierdie is waar vir elke liewe aspek van ons lewens. As ons nie die werk gaan insit, die moeite gaan insit en inklim en werk vir dit wat ons soek nie, gaan ons dit definitief nie kry nie. En ek dink so in die begin van die jaar, wanneer ons na die hele jaar na voor ons kyk en ons kyk na al die doele wat ons vir onsself voortgesit het, hier is die ding, jy gaan nooit die doel bereik, jy gaan nooit die nuwejaars voorneme bereik as jy nie die moeite insit om daar uit te kom nie. Nou hierdie beginsel trek jy regdeur na jou verhoudings, na gesondheid toe en ook selfs in jou verhouding met God. As jy regtig waar 'n doel na vore gesit het om 'n goeie gesonde verhouding met God te hê, om sy stem te hoor in jou lewe, gaan jy die moeite moet insit. Hierdie skrifgedeelte leer ons so mooi dat jy gaan nie die resultate sien, jy gaan nie die oes sien wanneer dit saai tyd is nie. En my gebed natuurlik vir jou sal wees, dat wanneer dit saai tyd is, dat jy resultate sal sien. Dat jy sal sien waarvoor jy gewerk het, dat jy die vrugte sal pluk natuurlik daarvan. So, as jy heidaglik besig om te werk vir dit wat jy soek, gee dalk gou moed op, vra dalk vir God om jou te help, dat jy uitvou vermoë sal hê, en dat die Gees jou sal help elke liewe dag om aan te hou konstant te wees, om jou doelwitte te bereik in jou lewe. Kom ons bid ook hierdie vandag nou lekker saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, hier is een God wat werk, hier is een God wat ons gemaakt het ook om te werk. Here, en ek bid so baie vir elkeen van die mense, Here, wat nou luister, dat elkeen van hulle hart en geaardheid sal kweek, Here, van hart werk. Want dis juist, Here, wanneer ons hart werk vir iets, dat ons die resultate natuurlijk sal sien vir dit. En Vader, ek bid vir elke liewe doel, vir elke liewe verhouding, vir elke liewe ding in hulle lewe, waarvoor hulle werk, dat hulle die moeite sal insit daarvoor. En wanneer oestyd kom, wanneer saaityd kom, Here, dat hulle sal sien die resultate, dat hulle die vrugte sal sien vir dit wat hulle gewerk het. Here, so baie dankie dat ons kan weet, as ons hard werk in U, dat U ons sal beloon en dat U daar sal wees. Dankie vir U liefde en ons bid het in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het, tot ons jou weer sien. Lekker dag vir jou, goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.